My naam is Marinay Nel en ek is in graad 3 Laerskool Lydenburg, Mpumalanga. Voorsitter, ek het nou die dag amper aan my super en melkie verstik. 'n Oom het gesê hy het 'n vrou gekies met klein voetjies sodat sy lekker agter die kombuis se wasbak kan inpas. Ek wou ontplof, maar ek wou nie te groot vir my skoene klink nie, toe hou ek eerder my mond. Dames en here, mans wat dink vrouens moet net by die huis bly en skottelgoed was, is die kluts kwyt. Ek gaan beslis nie my afloop agter die wasbak nie. Ek hou van jag, motorfietsry en ek's mal oor die plaaslewe. Waarom moet ek agter die wasbak staan en nie gaan bys? Ek gaan my man staan en aan elke man bewys dat meisies nie net by die huis moet bly en skottelgoed was nie. Ek gaan nie net in die wind skiet nie. Nee, ek gaan my standpunt bewys met drie geldige argumente met bronne te gee. Eerstens, leer meisies ook om hulle man te staan deur dinge te doen wat mans doen. Wie het gesê die manne mag die broek op die jagveld dra? Ek skroom glad nie om skouers te skiet teen enige seun op die jagveld nie. Wat ook om 'n beter jagter as ek? En ek is glad nie bang vir tradisies nie. Gee vir my vars bokpeertjies gebraai oor die kole en warm bokbloed op my gesig. Skrik my glad nie af nie. My ma het 'n boek om dogters groot te maak, geskryf deur Dr. James Dobson. Hy glo net soos ek dat meisies geen tree moet terugstaan vir enige seun nie. Volgens hom kan hierdie karaktereienskap van jongs aangeleer word. Jy moet sterk staan al is jy 'n meisie. Ek is 'n bok vir sport. Daarom gaan ek nie toelaat dat enige seun my voorreg ontneem nie. Tweedens, van dit deesdae twee mense om die pot in die kook te hou. Vrouens moet uitspring en werk. En ek praat nie nou net van skottelgoed was nie. Nee, 'n regte werk. Alles is vandag peperduur. Party mamas moet help om geld in te bring. Suzanne Stein is 'n geldguru. Sy is die skrywer van die boek Rand en Sent. Sy sê dat daar deesdae baie min huishoudings is wat kan oorleef op net een salaris. Daarom glo ek vrouens moet uitspring en werk. Hulle hoef nie net by die huis te bly en skottelgoed te was nie. Laastens, sal tuis bly mamas hulle varkies verloor, net soos die drie varkies se mamma. Om die hele dag net nog kinders te kyk, kos te maak, skottelgoed te was, sal dit in die mure uitdryf. Die artikel Uitgebrand en uitgestres verskyn op die Rooi Rose tydskrif van 6 Junie 2024. Hier sê die maatskaplike werker, Liesel de Beer, dat kinders aan die kortste end trek omdat ouers oorwerk en uitgestres is. Ek dink die tannie praat die waarheid. Ek kan self sien wanneer ons te lank onder my mamma se voete is, raak haar lont kort en binnekort gaan ons boude brand as haar lont aan die brand raak. Dames en here, geen vrou kan die hele dag by die huis bly nie. Ons moet leer om ons man te staan. Meisies moet leer om hulle eie boontjies uit te dop. En wanneer ons die hele dag by die huis bly, mag jy dalk net jou varkies verloor. Daai oomie se voet in 'n visblik. Al is my voete klein, gaan ek beslis nie my afloop agter die wasbak soos 'n wytjie nie. Ek dink dis deesdae hoog mode vir mans om skottelgoed te was. Mevrou, kies net 'n man met 'n klein maagie sodat hy agter die wasbak kan inpas.